ses honger, but die ses honger oor. As papie nie 'n werk gekry, weet ek nie wat ons gaan doen. Want daar is geen kos in die huis, want daar is geen kos in die huis. Dat hy glad nie meer werk. Ek vra wat is daar vir ete? Nou vra ek haar nie meer. Want daar is geen kos in die huis. Want daar is geen kos in die huis. Papie werk nie nou nie. 2 maande. Vir ons iets, ietsie baie goed. My kinders is baie honger, ek weet nie hoe lang ons sal hou. Want daar is geen kos in die huis, want daar is geen kos in die huis. Die mense van die kerk kom kuier toe, en bring ons 'n mandjie kos. Die Heer het moeder se gebed gehoor, baie dankbaar is ons daarvoor. Want nou is daar kos in die huis, nou is daar kos in die huis. Nou as ons bid aan tafel, dank ons om vir die kos in die huis. Dank ons om vir die kos in die huis. Dank ons om vir die kos in die huis. Dank ons om vir die